Baie welkom by Woensdagse gebedsgeleentheid, broers en susters. Weereens baie dankie vir elkeen wat ingeskakel het. En hierdie week bid ons nie net vir bepaalde dinge nie, maar ons oordink ook basiese aspekte ten opsigte van gebed. Onthou ook julle Bybels, net herinnering en ook die skryfgoed en notaboek of papier om notas mee te maak. Ons tema vir vanaand is bid uit die hart uit. Bid uit die hart uit. Nou, ons begin nou onmiddellik, want die van die wat nou al ingeskakel het, ons volg die Lectio Divina of die goddelike lees. En dis by 'n oomblik soos hierdie waar ons ook tot stilstand kom in Godse teenwoordigheid. So, kom ons word stil, soos wat jy ook sien op die skerm. Ons word stil in gebed, ons sluit ons oë, ons gee alles wat pla oor aan die Here en dan vra ons dat die Heilige Gees met ons sal praat ook deur die gedeelte wat gaan volg. So, kom ons sluit ons oë en ons doen dan presies dit. Amen. Goed, broers en susters, wat ons gaan doen is, ons gaan die volgende gedeelte doen, ons gaan lees en ons gaan luister, en daarom gaan ons vanavond saam lees uit die Ou Testament, namelijk Daniël 10, van vers 4 tot 14, Daniël 10 vers 4 tot 14, so kom ons kry ons Bybels by een, en soos wat ek vir julle dit voorhou vanaand, kyk sommer jy op die skerm, probeer verstaan waaroor dit gaan, en dan dink sommer watter sin of gedagte of beeld staan vir jou uit, en dan uiteindelik vra jy ook, wat sê die Here ook hierdeur vir my. Goed, ons gaan so geruime geleentheid nou gee, as ons klaar gelees het, waar jylle dan die opname kan stop en dan behoorlik tyd kan spandeer vir elkeen dan om klaar te maak. So kom ek hou vir jylle voor, Daniël 10 van vers 4 tot 14. Daniël, natuurlijk in die Ou Testament, een van die groot profete, natuurlijk my gunsteling profeet, omdat hy soveel waarde toevoeg en ondersteuning bied ten opsigte van die eindtyd ook, en die voorspellings daarvan, maar ook een profeet wat die Here geroep het, om vir ons iets te kom leer, rondom gebed. So ek hou vir julle voor, vanaf vers 4, Daniël 10, vanaf vers 4. Op die 24ste dag van die eerste maand, was ek by die groot rivier, die Tigris. Toe ek opkyk, sien ek een man met linneklere aan, en met 'n gordel van goud uit Ifas om sy lyf, sy liggaam het geskitter soos 'n edelsteen, sy gesig het gestraal soos weerlig, sy oë het geskyn soos brandende fakkels, sy arms en bene het geblink soos gepoleerde brons, en sy woorde het geklink soos 'n harde dreuning. Net ek, Daniël, het die visioen gesien. Die mense by my het dit nie gesien nie, toch was hulle so skrikbevange, dat hulle gevlug en weggekruip het, en ek alleen agtergebly het. Toe ek hierdie indrukwekkende visioen sien, het ek magteloos en doodsbang geword, en ek het geen krag meer gehad nie. Toe hoor ek die man praat, en terwyl ek hom nog hoor praat, het ek bewusteloos vooroor op die grond geval. En daarna het 'n hand my gevat, en my op my knieë en hande laat staan.
terwyl ek gebewe het. Die man sê toe vir my, Daniel, jy vir wie God lief het, gee ag op wat ek vir jou gaan sê, en staan regop. Ek is na jou toe gestuur. Toe het hy dit vir my, toe hy dit vir my sê, het ek bewend regop gaan staan. Hy sê toe vir my, moenie bang wees nie, Daniel, want van hierdie oomblik af, dat jy jou ingespan het om insig te kry en jou voor jou God verootmoedig het, is jou gebede verhoor. Ek het gekom in antwoord op jou gebede. Die engel van die Persiese Ryk het my 21 dae lang teruggehou, maar toe het Michael, een van die vernaamste engele, my te hulp gekom, en ek was nie meer nodig teen die Persiese konings nie. Ek het gekom om jou in te lig oor wat in die toekoms met jou volk gaan gebeur, want ook hierdie visioen sien op die tye wat kom. Ons lees tot sover uit hierdie woord van die Here, en daarom wil ek vir julle vra om hierdie video dan nou te stop, en vra hierdie vraag dan, en probeer verstaan waaroor het gaan, watter sin, gedagte of beeld staan vir jou uit, vra ook, wat sê die Here hierdeur vir my? Stop dan nou eers die opname en gee behoorlike tyd vir elkeen om klaar te maak. Nou ja, ek vertrou dat julle nou behoorlike tyd vir elkeen gegee het om klaar te maak, dat julle hierdie gedagtegange ook neergeskryf het in julle notaboekies en probeer verstaan het wat die gedagtes of beeld vir jou uitstaan en wat die Here ook vir jou hierdeur sê. Maar laat my dan nou toe om ook 'n kort insetsel te lewer ook rondom dit wat vir my hier betekenis gehad het. Nou, broers en susters, die regte gebedsgesindheid hou nie op by eerbied vir God nie. Dit het ook alles te doen met 'n sekere menslike eienskap, iets wat die Bybel, soos ons in hierdie geval ook hoor, sê, ootmoed noem. En dit het ons natuurlijk daar gekry in vers 12, wat sê, want van die eerste oomblik af, wat jy jou ingespan het om insig te kry en jou voor jou God verootmoedig het, is jou gebede verhoor. Wat 'n prachtige tekst, is 'n tekst wat jylle sommer so uit jylle hoofheid moet leer, soos wat ek ook het sommer so vir jylle sê. Kom ek al net die Bybel hiervoor, dan kan jylle ook weer een saam met my hierdie versie net lees, soos wat hy hier staan. Kan gaan na vers 12 toe. Kyk 'n bietjie wat staan daar. Hy sê hier, kom ek lees vir die hele vers 12, hy sê toe vir my, moenie bang wees nie, Daniel, want van die eerste oomblik af, dat jy jou ingespan het, om insig te kry, en jou voor jou God verootmoedig het, is jou gebede verhoor. Prachtig, ne? En, nou ja, maar die vraag wat my so geraak het met hierdie gedeelte ook is, maar hoe lyk ware ootmoed? Nou, die enigste antwoord wat ek so kon dink is, dis 'n baie nederige erkenning van ons eie, as ek 'n woord moet gebruik, onselfgenoegsaamheid en van ons diepe afhanklikheid van God. As ons waarlik wil bid, moet ons weet dat ons geen regte het waarop ons kan aanspraak maak hê. Dit gaan ons nie, soos wat ek menigmale vir julle sê, dit gaan ons nie hier
oor ons nie. Dis net die genade van God wat vir ons toegang gee om met hom in gebed te kan tree. Dit maak nie saak of ons pleit en voorbidding doen en of ons gebed net lofprysing en dankbaarheid teenoor God uitspreek nie. Dit bly nog steeds 'n voorreg om weet van hierdie groot genade om met God uiteindelik ook te kan praat. Ons sal ook uiteindelik goed verstaan dat die regte gebedsgesindheid nie net met woorde van die gebed te doen het nie. 'N mens kan baie mooi bid, ons kan pragtige gedagtes uitspreek en roerend pleit en ons kan 'n egte Bybelse taal met ons stem tot God ophef, broers en susters. Ons kan al hierdie dinge kan ons uiteindelik doen en nogtans nie by God gehoor word nie. Julle sien, want ons het ons nou al geleer. Wat sien God raak? God sien die hart aan en nie die uiterlike nie. En dis presies wat ons uiteindelik ook later in die Nuwe Testament sou verstaan wat Johannes ook bedoel het toe hy so op 'n keer gesê het dat die wat God aanbid hom deur die gees en in waarheid moet aanbid. Nou, as elkeen van julle so moet luister na die tekst wat julle gelees het vanaand en jy het ook so gehoor by die Here wat hy vir jou ook sê, jy luister ook so as ek praat oor hierdie vers 12 wat vir my geraak het oor ootmoed en jy luister so ook so by dit hierdie insetsel, dan uiteindelik wil ek ook hê julle moet vir jouself uiteindelik ook hierdie vra vanaand. En die eerste vraag, soos wat julle hier ook op die skerm uiteindelik sien is, wat hoor jy vir jou lewe? Wat hoor jy vir jou lewe? Vra dan ook, wat gaan ek dan nou doen met dit wat ek gehoor het vanaand? Wat gaan ek doen? En dan uiteindelik vra jy die gees om uiteindelik vir jou te help om dit wat jy dan hoor, om dit te gaan leef. Goed, so hier is dit op die skerm, stop net weer die opname en oordink hierdie vraag. Kom ek gee geleentheid. Goed, ek aanvaar dat elkeen van julle toe nou mooi geluister het na die tekst en die insetsel en dit alles daarby en die vraag vir julle self afgevra het en dan ook uiteindelik die gees gevra het om jou te help om dit wat jy hoor, ook vir jou lewe, om dit te gaan leef. Maar nou gaan ons ook oor vanaand en ek wil vir julle geleentheid gee ook om te bid vir 'n paar dinge. As jylle daar sit, jy's alleen of saam met jou gesin, dan bid ons ook vir die volgende paar dinge, jylle hier het hier op die skerm, en die eerste ding is ons bid, dat ons harte en gedagtes gevul sal wees met opregte en eerlike ootmoed voor die Vader. Die tweede ding is, ons bid dat ons in hierdie tye nie met vrees sal leefie, maar juis in geloof. Nog een ding is, ons bid dat ons oë gefokus is op die grootheid van Godse liefde, van sy krag en van sy ondersteuning en nie op ons omstandighede nie. En dan bid ons vir die bedieninge in en deur die gemeente. Kom ons dink aan ons kinderbediening, waar ons opnuut nou poog met virtuele byeenkomste ook met 'n program en waar ons ook uitnodiging rig aan ouers en kinders en om deel te neem daarvan ook ons tienerbediening waar ons
'n mooi app het wat ons wil hê hulle moet aflaai, net moet daarop ingaan en dan dit te volg elke dag. Maar kom ons bid ook vir gebedsbediening, wat so 'n belangrike bediening is, en dit is hoekom ons hierdie week hier is. En ons wil juis oor hierdie dinge bid, maar ook vir ons gemeente ook in die algemeen. Ons bid dat ons staande sal bly, te midde van die aanvalle op ons geloof ook, en ons verhouding ook met God, maar vooral ook ons verhouding met mekaar. Stop dan nou die opname, en gebruik hierdie geleentheid. Jy sien ook al die geleentheid, die goed waar ons bid, dit is daar, en dan gebruik hierdie geleentheid om saam, net daar, net nou, oor hierdie sake en meer te bid, soos wat die Heilige Gees ook vir julle lei. Baie dankie. Kom ons stop hier die video. Goed, broers en susters, ek dink julle het die geleentheid aangegryp. Ekskuus, ek het nou het ek per ongeluk die muis geraak en toe gaan hy oor en toe moes ek vinnig vir julle weer teruggee. Ek vertrou elkeen van julle het hierdie gebedsgeleentheid gebruik ook oor hierdie sake en baie dankie dat jy deel was van vanaand en ek ook vanaand was vir julle vrugtevolle tyd ook en in hierdie stille teenwoordigheid saam met die Here en hoe sy Heilige Gees ook julle gelei het. Onthou môre aand se laaste byeenkoms, nog 'n belangrike byeenkoms waar het ons uitsien is dan Sondag se nagmaalsdiens. Ek sê sommer ons gaan nie Sondag by mekaar kom in ons gebou nie. Ek weet dat ons kan, maar as gevolg van logistieke redes, omdat ons 'n nagmaalsdiens Sondag het, gaan ons is die week daarna gaan ons die weer terugkom kerk toe en daar dan saam met mekaar in die teenwoordigheid van die Here wees. So ons gaan nagmaalsdiens Sondag virtueel hê. So ek wil vir julle vra berei asseblief brood en wyn vir julle by die huis voor en mag elkeen van julle baie geseënde aand ook verder hê. Totsiens.